Goeiedag en welkom waar jy ook al nou luister. Miskien sit jy stil. Miskien is jou dag vreeslik besig. Miskien dra jy iets swaar. Maar hierdie oomblik is vir jou. Vandag kyk ons juis na die tema om saam te groei. 'n Geloof wat leef. Nie 'n geloof wat alleen alles hoef te dra nie, maar saam. Kom ons word net vir 'n paar sekondes net stil en onthou, God is hier. Here ons God, dankie dat ons nie vandag hoef te jaag om U te bereik nie, want U is reeds hier. Dankie dat U deur U woord met ons praat, deur die Heilige Gees ons ontvanklik maak, deur Jesus wat vir ons 'n voorbeeld is. Dat U nie net met ons praat tot ons koppe nie, maar tot ons harte. Maak ons vandag oop vir die waarheid, vir die teenwoordigheid en vir die lewe wat U wil gee. In Jesus se naam. Amen. Vandag se skriflesing kom vanuit Handelinge 2 vers 42 tot 47. Ek gee dit bietjie in 'n ander vertaling. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eengesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou bymekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Tot sover. Hierdie is nie net 'n mooi storie van lank gelede nie. Hierdie is 'n prentjie van hoe geloof werklik lyk wanneer dit regtig leef. Want baie van ons ken geloof as iets wat net stil moet wees, iets persoonlik, iets wat ons in ons eie koppe hou. Net hierdie Sondag geloof. Maar Handelinge 2 wys vir ons iets anders. Geloof is iets wat jy saamleef, nie alleen dra nie. Hierdie eerste gelowiges het 4 dinge gedoen. Hulle het saam geleer, hulle het saam geleef, hulle het saam geëet, hulle het saam gebid. Dit klink eenvoudig, maar is eintlik radikaal. En as jy alles doen in Christus, wat beteken dit? Dat geloof was nie net 'n idee nie. Dit was 'n leefwyse, dit was 'n verhouding. Dink vir 'n oomblik oor jou eie lewe. Waar beleef jy jou geloof? Net in 'n oomblik van stilte dalk? Of ook in jou verhoudings? In jou huis? Beleef jy jou geloof in jou alledaagse lewe? Want hier is die waarheid. Geloof wat net in jou kop bly, verander nie jou lewe nie. Maar geloof wat jy saamleef, verander alles. Hierdie mense het nie perfek geleef nie, maar hulle het eg geleef. Hulle het verantwoordelikheid gevat as hulle opgehou het om die dinge te doen wat reg is. Hulle het goed in die gesig gestaar, al was dit moeilik, want hulle het geweet hulle kan mekaar se hande vat. Hulle het gedeel wanneer ander nodig dit regtig nodig gehad het. Mekaar gedra wanneer dit swaar was en God geprys, selfs in eenvoud. En iets besonders het gebeur. Mense het dit gesien. Nie omdat hulle probeer indrukwekkend wees nie, maar omdat hulle lewens anders was. Hulle wou vir God leef. En dan is die mooiste deel hiervan, die Here het elke dag mense bygevoeg. Let op, hulle het nie probeer om groei te maak gebeur nie. God het. Hulle was net getrou en God het lewe gebring. En dalk is dit presies wat jy vandag moet hoor. Jy hoef nie alles uit te figure nie. Jy hoef nie perfek te wees nie, maar jy word genooi om nie alleen te glo nie, om alles alleen te dra nie, maar saam te leef, om eerlik te wees, naby aan mense te wees, oop te wees vir God, want dit is waar lewe gebeur. Kom ons bid saam. Here, leer ons om nie net te glo nie, maar te leef. Maak ons mense wat liefhet, gee, bid en saam groei. Gebruik ons lewens, selfs in eenvoud, om iets van u lig te wys. En Here, voeg u self lewe by, soos net u kan. In Jesus se naam. Amen. Mag jy vandag onthou, jy hoef nie alleen te gaan nie. God nooi jou in 'n lewe en in 'n geloof wat saam geleef word. Amen.